Die Noord-Kaap is bekend vir sy vlaktes en stiltes, maar ook vir die luide stem en pittige sêgoed van Grietjie Adams, oftewel Grietjie van Garries. Ouma Grietjie, as jy. En lekker ouma die geleentheid. Ouma wil tog net by hierdie geleentheid gebruik maak om oud en jong, klein en groot, hierdie paviljoen tog net te sê goeienaand. Hey! Adams is op 15 April op Springbok in die ouderdom van 87 oorlede. Man, Grietjie was altyd 'n actor. Jy weet, as sy nou in 'n ander lewe gewees het, sou sy seker die beste aktrise gewees het. Sy het die wonderlikste sêgoed van kunstig afgehad. Sy het altyd amper so in 'n ruimte partykeer gepraat. Of as jy vir haar vra, dan sal sy sê, nee man, dit gaan met my goed, bo uit soos kantgordyne. Nou waar sy die sê ding vandaan gekry het, weet ek nie, maar sy het altyd so amper in 'n idiom partykeer gepraat. Okay, ek is van Garries en die eerste keer wat ek vir tannie Grietjie kan onthou is toe sy by ons huis aangekom het en sy met my pa sommer net so gesels het oor die algemeen en hulle het nou maar altyd net so 'n bietjie tee gedrink of iets en sommer net so gekuier. Ja nee, ek het haar gehoor sing en sy het hier opgetree en by die KAKNK en sommer altyd net as sy met jou praat, dan sy sommer net begin sing. Op haar tuisdorp, Garries, so wat 'n uur se ry van Springbok, het vriende en familie van dese week saans getrou biduur gehou by die huis waar Adams gewoon het voordat sy in 2011 na die tehuis op Springbok verhuis het. Soos 'n boom, geplant by die waterstrome. Sy sal Saterdag in die begrafplaas hier begrawe word. Sy lê langs haar man. Sy lê langs haar man. Haar man lê in een graf en sy lê in een graf. Maar haar woorde en dientjies sal nog lank bly dra. Lei